Hoofnuus vanaand, 'n politieke herrie breek uit oor die DA se brief aan die FSA. Die minister van elektrisiteit vol vertroue dat Eskom nou in rustige waters vaar. En die mens se beste vriend wys weer waarom hy die titel waardig is. Dis tyd vir die nuus in Afrikaans op SABC 3. Goeienaand. Die Demokratiese Alliansie het onder skoot gekom oor die party die Verenigde State se minister van buitelandse sake, Antony Blinken, en ander westerse lande gevra het om die komende verkiesing in Suid-Afrika waar te neem. Die verkiesing sal na verwagting ewig betwis word, maar die verkiesingskommissie sê hy sal sy verantwoordelikhede nakom soos deur die grondwet voorgeskryf. Die DA se brief is uit verskeie oorde gekritiseer, met sommige wat sê dit sinspeel daarop dat die land se verkiesingsproses waarskynlik voor uitdagings te staan gaan kom. South Africa has had 6 elections which have always been declared free and fair, and we've always had election observation by invited observers, which have numbered over 120 often, different countries as well as organizations. So to write such a letter, particularly to countries that don't have observation and that have very low participation rates in their elections, is rather surprising and a demeaning attitude and statement about South Africa and the people of South Africa. Intussen het die leier van die Vryheidsfront Plus, Dr. Pieter Groenewald, sy wantroue in die deursigtigheid van die komende algemene verkiesing uitgespreek. Hy het belangrike onderwerpe oor die party se 2024 manifest bespreek, soos die party se rasse-identiteit, regstellende aksie en grondhervorming. Sedert die party se ontstaan in 1994, het die Vryheidsfront Plus daarin geslaag om 'n bestendige aanhang te behou. Dit het die party in staat gestel om die 5de sterkste politieke party in die land te word met 2,38% van die nasionale stemme. Groenewald sê hy is tevrede met die groeiende aantal swart ondersteuners vir die Afrikaanse minderheidsparty. People actually thought that the Freedom Front Plus is only for whites. Our constitution says that any South African citizen who agrees with our principles and our policies can become a member. Groenewald het bygevoeg dat hy ontwrikbaar is oor die party se oppositie teen regstellende aksie. We say that we must do away with affirmative action in this sense, that we must actually unlock the potential of our people in South Africa, all the people, not only specific people. Hy is ook gekant teen die onteiening van grond sonder vergoeding. Going for instance to state land, there are millions of hectares which the government owns. They can avail those land for land reform. When it comes to expropriation without compensation, we are totally against that. We say it should be willing buyer, willing seller. Groenewald het ook kommentaar gelewer op die onlangse vrystelling van 'n amptelike brief wat die DA aan die Amerikaanse ambassade gerig het, sowel as die Amerikaanse minister van buitelandse sake, waarin gevra word vir hul betrokkenheid by die 2024 verkiesing. There's a difference between interference and observation. They're not going to interfere with the election. We are worried about interference. You must remember that President Ramaphosa said that they have a secret weapon for the election. They will win the election. What does he mean by that? And we are asking him, now what are you meaning by that? That creates suspicion. And of course, the SADC... What suspicion? Are you suspecting that the ANC will rig the vote? It's possible, of course. Intussen sê die ANC dit is oneerlik en kom daarop neer dat die land aan die Verenigde State verpand word. Die sekretaris-generaal van die ANC, Fikile Mbalula, het gerugte verwerp dat die party gijslaar gehou word deur sommige lede wat geëis het om op die party se kandidaatelys te verskyn. Mbalula het tydens 'n nuuskonferensie gesê alle lede het gekwalifiseer.
Die ANC is nie bekommerd oor die partylede op sy kandidaatelys nie, maar eerder omdat die lys uitgelek het nadat dit Vrydag ingedien is. We are confident that the IEC body is very much capable to deal with any anarchy that may arise, like the leakage of the ANC list. Mbalula het ontken dat partylede wat in die Zondo-verslag uitgewys is, die ANC gijslaar hou. The ANC is not held at ransom by its members. The ANC is following the due processes that affect each and every individuals who themselves have got rights. So there's nothing that is fudged or put under the carpet and not been addressed by the National Executive Committee. Hy sê al die kandidate het matriek geslaag en het verskeie kursusse by die OR Tambo Leierskapskool voltooi. Meer as 50% van die kandidate is vroue. Hy het bevestig dat die ANC se integriteitskommissie aanbeveel het dat 3 lede wat by beweringe van staatskaping betrek is, as kandidate kwalifiseer. 13 ander lede het nie gekwalifiseer nie. Die integriteitskommissie het wel ernstige bevindings teen die 3 lede gemaak. The special NEC resolved that the above candidates should be allowed to stand as ANC candidates pending completion of their various outstanding appeal, review or disciplinary processes. Should they be elected, their positions as public representatives will be reassessed based on the outcomes of the process. Diegene wat die lys gehaal het, sal hulself aan leefstyl audits moet onderwerp. Vinnig nuus uit die buiteland, die sekretaris-generaal van die Verenigde Nasies, Antonio Guterres, het weer eens 'n beroep gedoen vir 'n skietstilstand in die Gaza-strook, as ook in die konflik in Sudan, tydens die moslimse heilige maand van Ramadan. Hy het ook versoek dat gijslaars wat deur Hamas aangehou word, vrygelaat word en dat alle struikelblokke uit die weg geruim word wat verhoed dat lewensnoodsaaklike hulpvoorraad Gaza bereik. I call on political, religious and community leaders everywhere to do everything in their power to make this holy period a time for empathy, action and peace. Let's not forget that beyond Ramadan, Christians will soon celebrate Easter and Jews will celebrate Passover in April. It's time to end the terrible suffering. Now it's the time to do it. Wel, jy kyk na die Afrikaans Nuus op S3. Ons gaan net na die reklamebreek voort, so bly gerus ingeskakel. Ons gaan voort met die Afrikaanse nuus. Die minister van elektrisiteit, Dr. Ramokgopa, is vol vertroue dat Eskom se nuut aangestelde uitvoerende hoof, Dan Marokane, sy volle termyn sal dien. Ramokgopa het op 'n vraag geantwoord oor die bevindings van 'n verslag deur die Duitse konsortium VGBE, waarvoor die tesourie opdrag gegee het. Die tesourie het die onafhanklike evaluering van al Eskom se steenkool aangedrewe kragstasies gelas om 'n duidelike prentjie van hul bedryfsuitdagings te bekom. En daar's onder meer bevind dat daar probleme is met Eskom se sentrale bestuur en struktuur en dat prosesse wanfunksioneel en te kompleks is. Die kragentiteit het sedert 2014 meer as 10 uitvoerende hoofde gehad. Marokane het sy termyn aan die begin van die maand begin. Sommige van die hoofde wat die pad gevat het, beweer dat politieke inmenging hulle vermoë beïnvloed het om hulle mandaat uit te voer. Tydens sy gereelde energie-media sessies het die minister van elektrisiteit Dr. Ramokgopa gesê, hy, die uitvoerende hoof en die raadsvoorsitter het 'n goeie manier gevind om saam te werk. Hy het die versekering gegee dat hy geensins sal inmeng nie. I will not enter into a space of Eskom board where they have to exercise fiduciary responsibilities because their primary, if you like, objective is to protect the interest of Eskom. Ramokgopa sê daar is tekens van verbetering en vordering by Eskom. Op 'n vraag waarom beerkrag voortduur wanneer vordering gemaak word, sê Ramokgopa beplande instandhouding word opgeskerp. The best performance really we have seen it during the month of October and the very best we have seen it during the month of December
where we had about 13,473. So compared to the baseline of May, essentially we retrieved about 4,000 additional megawatts. For the month of February, we have been able to claw back again on average about 3,000 megawatts. Eskom sê die huidige afskaling van beerkragfases is te danke aan die herstel van noodreserwes, die terugkeer van 3 opwekkingseenhede en die verwagte weksdag aanvraag. Inwoners van Ngcuba, voorheen bekend as Kraddock, is in rep en roer omdat daar reeds byna 40 dae geen elektrisiteitstoevoer na Michelsdal en Hillside is nie. Die Ngcuba munisipaliteit het sy kredietbeheer en skuldinvorderingsbeleid in werking gestel. Inwoners beweer die munisipaliteit het hulle nie behoorlik geraadpleeg oor die kragonderbrekings nie en die munisipaliteit eis 'n 25% afbetaling vir heraansluiting. Meer as 17,000 Ngcuba inwoners sit al vir meer as 'n maand sonder elektrisiteit. Hulle meen die munisipaliteit se rekeningsstelsel is al jare wanfunksioneel. We pay for service delivery on a monthly basis. They implement their, and I will call it their policies. And here there are times when they don't come and collect the refuse. The service delivery leaves much to be desired. Arm huishoudings het geen ander keuse as om buite te kook nie. Hulle sê hulle pogings om betalingsreëlings te tref het op dowe ore geval. The request was for the municipality to come to us so that we can actually categorize the people and what they can afford to pay. We have old people, we have children. I have a grandmother of 103 years that I'm looking after. Since the electricity was blocked, we have to cook outside in the 40 degrees. Die munisipaliteit sê hy word miljoene deur belastingbetalers geskuld. What we are talking about now is the middle class and the high class people within our communities. The municipality is owed millions by citizens first, by government departments, by business people. Die munisipaliteit sê hy het 12 miljoen rand ingevorder sedert die implementering van sy skuldinvorderingsbeleid. Die Suid-Afrikaanse Uitsaai-korporasie sê internasionale digitale reuse bemoeilik sy pogings om 'n volhoubare inkomste uit advertensies te maak. Die openbare uitsaaier het mondelinge voorleggings gemaak aan die begin van die tweede week van die mededingingskommissie se markondersoek na die media en digitale platforms. Die SAIK sê maatskappye soos YouTube kry die grootste aandeel van advertensieinkomste te midde van toenemende digitale verbruikers. Die SAIK gebruik YouTube om sy nuusinhoud te versprei. Die openbare uitsaaier sê sy advertensieinkomste op tradisionele platforms het stelselmatig afgeneem. YouTube takes a majority of the revenue in advertising. So they have their own set of clients that would advertise, and they would take majority of that advertising in terms of revenue. Anders as radio- en televisie-uitsendings bied die YouTube-platform 'n buigsame tydloosheid vir sy gehoor. Die SAIK sê YouTube moet meer duidelikheid gee oor die berekening van sy vergoeding vir die inhoud en die gehoor. Lack of transparency in terms of how calculations are made, for example, and I'm not just talking about monetary calculations, I'm talking about accessing content and downloading content and in fact accessing our own content has been very difficult to calculate. So it's those kinds of issues as well as of course the transparency in terms of revenue collection. Die groep hoof van nuus en aktuele sake, Mosweshe Monare, sê die SAIK se toekoms lê juis in digitale platforms. Hy sê die SAIK moet homself so posisioneer om meer aanloklik vir die digitale wêreld te wees. Die ondersoek duur voort. Sake-eienaars en inwoners van die eThekwini munisipaliteit is moedeloos oor die stank in die gebied weens mense wat onwettig vulle stort. Dit ten spyte daarvan dat die metro sy stortingsterreine vir die publiek oopgestel het om van hulle rommel ontslae te raak. Die probleem het ontstaan weens die voortsleepende munisipale werkerstaking. Die staking is nou 2 weke aan die gang en die eThekwini metro is besaai met vullis en afval.
Hoewel die munisipale stortingsterreine oopgestel is, los inwoners in en om Durban steeds hulle afval buite die terreine. Buite die Umgeni stortingsterrein is daar sakkevullers wat in 'n ry van sowat 500 meter lank staan. Well, according to the driver of the machine that's in the back, said I can offload, yeah, as long as it's house stuff, it's fine, I can offload it because they get a truck which takes it to Amzintoti. So it makes me feel a bit better. For me, to dump like this, I feel it's like illegal. 'n Inwoner wat naby die stortingsterrein woon, sê hy het die onwettige storting aangemeld, maar dit gaan voort. This is not a dump site. The Durban North dump site is for vegetation and vegetation only. You're not allowed to dump your waste on the road in anywhere. So you know what, Durban Metro needs to do something about this, and it's just ruining our economy, ruining tourism. We have the Durban Umgeni bird park just opposite us, which is going to lose tourist attraction, because I mean, who wants to come when there's dump site right next to it, you know? Intussen het die eThekwini munisipaliteit 79 werknemers van wangedrag aangekla omdat hulle aan die onwettige staking deelgeneem het. Verlede week het 13 werknemers in die Durbanse Landdroshof verskyn op aanklag van oortreding van die hofbevel, beskadiging van infrastruktuur en opsetlike saakbeskadiging. Kom ons kyk hoe die markte vertoon het om 5 uur vanmiddag. Die Afrikaanse Nuus gaan binnekort voort met sportnuus, so sien jou net hierna. Die afrigter van Bafana Bafana, Hugo Broos, vestig nou sy aandag op volgende jaar se Afrika Nasies beker in Marokko, die kwalifikasiewedstryde vir die 2026 FIFA Wêreldbeker en die bou van 'n gedigte span vir die toekoms. Broos het 10 veranderings gemaak aan die span wat in die Afrika beker toernooi in die Fokus gespeel het vir die internasionale vriendskaplike wedstryde teen Andorra en Algerië. Nou, van die gevestigde spelers is uit die groep gelaat weens beserings. Cricketnuus volgende, die Australiese paltjiewagter Alex Carey het 'n onoorwonne 98 gemoker in sy span se 3-paltjie oorwinning oor Nieu-Seeland in die tweede toets in Christchurch. Carey en Mitchell March het 'n vennootskap van 140 om die 6de paltjie aangeteken. Hy het daarna kragte met kaptein Pat Cummins saamgesnoer om 'n teiken van 279 lopies voor T op dag 4 agterna te sit. Die besoekers het die reeks nou 2-0 gewen, nadat hulle ook die eerste toets in Wellington met 172 lopies beklink het. En ten slotte, hulle sê elke hond kry sy dag en vir 5 terapiehonde kan die uitdrukking nie meer gepas wees nie. Hulle wandel al die afgelope maand in die gange van Istanbul se lughawe rond op soek na gespanne passasiers wat afleiding nodig het voor 'n vlug. Terapiehonde is op hul gelukkigste wanneer hulle iemand kan kalmeer. So vir hierdie 5 is die ervaring een groot bederf. As 'n mens nie hond haar af kan maak met 'n gespanne reisgenoot nie, kan jy altyd op 'n terapiehond staat maak. Nie almal hou van vlieg nie. En die 5 vierpotiges is die Istanbulse lughawe se superhelde. Gespanne passasiers kan die honde vertroetel en met hulle speel, terwyl die honde saam met hulle afrigters op die lughawe rondloop. Our priority is providing stress-free and enjoyable airport experience to all passengers. As you know that, traveling can be stressful. For this reason, we improved this project. Therapy Dog project has been improved for that reason. According to research, interaction between animals and human reduces the stress level and anxiety. Die projek is al 6 maande aan die gang en die plan is om die aantal honde na 10 te verhoog. Maar dis nie sommer enige brak wat vir so iets ingespan kan word nie. İnsanlarla iyi geçinmesi gerekiyor. 'n Terapiehond moet goed met mense oor die weg kom. Hy moet kalm wees, nie op klank reageer nie en mense op geestelike vlak beïnvloed om hulle te help om dopamien vry te stel. Hem zihinsel. 'n Edele beroep en nog een van die talle redes waarom hond se kind as die mens se beste vriend beskou kan word.
Wat 'n wonderlike of sal ons sê hondelike inisiatief. Nou dis alwaar vir ons tyd is vanaand. Mooi aan verder. Tot volgende keer, totsiens. Goeienaand, welkom by die weer. Vir vandag sien ons 'n 30% kans vir reën wat verwag word in dele van Noordwes, Noord-Kaap en dan Vrystaat. Dan is daar ook 'n tropiese storm Filippo wat dan verwag word wat tans in Mosambiek is en dit word verwag môre en dit sal dan verwag word in dele van Limpopo en dan ook in dele van Mpumalanga. Dan is daar ook 'n 60% kans vir reën in die dele van die Oos-Kaap, miskolle wat dan strek vanaf Mpumalanga tot en met die Weskus. Andersins bewolk met 'n 30% kans vir reën. Vir môre is daar 'n brandgevaarwaarskuwing uitgereik in grootste gedeeltes van die Noord-Kaap, Vrystaat en dan die Wes- en Oos-Kaap. Dan is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir ewige donderbuie wat verwag word in dele van die Oos-Kaap. En sterk wind word dan verwag langs die kus van die Oos-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Bewolk sonnig in Gauteng, Bronkhorstspruit 16:31 en dan Johannesburg en Vereniging albei 16:30. In Limpopo reën word verwag in gedeeltes van die provinsie. Messina bereik 'n maksimum van 30 en dan Tabazimbi 19:35. In Mpumalanga, Middelburg 14:31 en dan Mashishing 14:26. KwaZulu-Natal maksimum temperature bo 30 grade. Ladysmith 16:36 en dan Ulundi 19:35. In die Oos-Kaap, Komane 18:38. Ons sien Graaff-Reinet bereik 'n maksimum van 39 en dan Oos-London 21:31. In die Wes-Kaap koel in die provinsie Woester 18:33 en dan Riversdal 16:26. Noord-Kaap, dit is waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is, Appington 23:41 en dan Springbok het 'n maksimum van 33. In die Vrystaat koel in die provinsie Welkom 17:35 en dan Frankfurt en Bethlehem albei 'n maksimum van 33. Ten slotte Noordwes koel in die provinsie ook, Mahikeng 20:34 en dan sien ons Wolmaranstad het dan 'n minimum van 18 en 'n maksimum van 33. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.